Ek is Lewelle Nemens, hoof van gemeenskapsveiligheid vir die Noordstreek. Ons is vandag hierso om die maatskaplike werkers meer bewus te maak oor beskerming, veiligheid en hoe hulle self meer te bemagtig in hulle werksomgewing. Die belangrikste ding wat die maatskaplike werkers saam met hulle kan neem as hulle in situasies opdaag waar die omstandighede hulle bedreig, hulle fisies bedreig of die mense om hulle bedreig, is om bewus te wees van hulle omgewing. Voor jy soontoe beweeg na 'n spesifieke huis toe of na 'n geval toe, wees bewus van die omstandighede, wees bewus van die area waarin jy beweeg, roetes wat jy ry, doen voorop beplanning en hoe om uit daai area uit te kom. As jy in 'n situasie is, as jy in 'n situasie is waar jy bedreig voel of waar 'n misdaadsincident by jou plaasvind, bly kalm, gee jou samewerking. Die belangrikste gedeelte hierso is dat jou voertuig kan vervang word, jou selfoon kan vervang word, maar jou lewe kan nie vervang word nie. So daai is baie belangrik. Die ander gedeelte wat ons wil gewys het is 'n paar selfverdedigingstegnieke. Hoe kry jy jouself in 'n situasie of uit 'n situasie uit waar jy fisies aangeval word en hoe kry jy spasie tussen jouself en die volgende persoon wat jy moet beskerm en teen die persoon wat jou aanval? Hoe om jouself te onttrek uit daai situasie uit en dat jy en byvoorbeeld die mense wat jy moet sien in 'n veilige omgewing weer bymekaar kan kry.